Dis Dinsdagoggend die 6de Mei en vanoggend kyk ons na die prentjie wat die evangelie, die skrywer Matteus vir ons kom skets oor Moeder Maria, oor Jesus se ma. Wanneer Matteus vir ons van Jesus vertel, is dit die grootste waarheid wat hy wil hê ons moet raak sien. Jesus is God met ons. Matteus sê Jesus is nie net iemand wat lank gelede hier op aarde was nie. Hy is ook die een wat nou by sy kerk is. In die tyd van die Ou Testament was Israel die volk van God met wie hy 'n verbond gesluit het. Net so is die kerk God se nuwe volk met wie hy 'n verbond gesluit het. Daarom is God by sy volk en hy het Jesus gestuur om by sy nuwe volk te wees. Vir almal wat glo, is Jesus God met ons. Matteus sê ook, Jesus se koms was beslis nie iets wat toevallig gebeur het nie, nee. Dit was alles deel van God se groter plan. Wanneer Matteus dit wil verduidelik, begin hy heel voor. Hy begin by Abraham. En hy gebruik die geslagsregister om stap vir stap te verduidelik hoe die geslagte geloop het tot by koning Dawid en einde ten laaste tot by die geboorte van ons Here Jesus. Die Jode het gewoonlik net mans in 'n geslagsregister genoem. Maar nie Matteus nie. Daarom lyk dit al snaaks dat Matteus 4 vrouens in sy geslagsregister noem. En dan ook nie eers sulke belangrike vrouens nie, nee. Ons lees van Sara, Rebekka en Rachel. Nee, glad nie. Hierdie belangrike vrouens se name word nie eens genoem nie. Nee, hy noem vir Tamar, Rahab, Rut en Batseba, die vrou van Uria. Hoekom? Dalk omdat al 4 van hulle nie Jode was nie. Tamar was 'n Arameer, Rut 'n Moabiet, Rahab 'n Kanaaniet en Uria 'n Hetiet. Dit kan wees dat Matteus op die manier wil wys dat God se plan lankal ook 'n plek gemaak het vir mense wat nie Jode is nie. Toe nie Jode dus later deur Jesus ook deel van God se volk geword het, was dit nie dus vreemd nie. Dis egter nie al nie. Met hierdie 4 vroue in die geslagsregister wil Matteus vir ons nog iets kom wys. In al 4 vroue se geval gebeur daar dinge in hulle huwelikslewe wat op die oog af vreemd lyk. Tog word hulle al 4 deel van God se wonderlike plan wat uiteindelik uitloop op Jesus se geboorte. Tamar se skoonpa behandel haar sleg en stuur haar na haar man se dood terug na haar land toe. Sy moet haar soos 'n prostituut vermom en haar skoonpa verlei voordat sy 'n kind kan kry. Rahab was 'n prostituut, maar word uiteindelik deel van God se plan, omdat sy die spioene van Israel gehelp het. Ook in Rut se lewe gebeur die vreemde dinge. Na haar man se dood het sy geen toekoms nie, maar God verander haar hopelose situasie op 'n wonderlike manier en sy en Boas word deel van die voorgeslagte van koning Dawid. Batseba en Dawid pleeg oorspel, tog word hulle seun Salomo later een van die groot konings van Israel. Met hierdie 4 vroue wil Matteus vir ons wys hoe God se plan einde ten laaste alles oorheers. Al die foute, terugslae en tekortkominge word uiteindelik deel van God se plan wat uitloop op die koms van die Messias. Dit wil sê ook die groot feit waarop Matteus wil wys wanneer hy vertel van Jesus se ma Maria. Op die oog af is Maria skielik swanger. Vreemd, nee? En mens sien die kindertonge en hulle sou 'n baie goeie verklaring daarvoor gehad het. Dit wys nou baie duidelik Maria is 'n slegte meisie, nie waar nie? Dat arme Josef, wat so 'n goeie man is, dit nou sleg kon tref met hierdie meisie. En dat sy as verloofde rondgeslaap het voor die huwelik. Ai, ongehoord. Maar nee, daar is 'n ander wonderlike verklaring. Matteus sê dat alles is deel van 'n plan wat God al lankal gemaak het. In die Ou Testament het een van God se profete al voorspel dat 'n maagd swanger sou word, 'n seun sou hê en dat hierdie seun God met ons sou wees. Matteus sê die maagd
van wie die profeet gepraat het, is Maria. Die vreemde dinge wat met haar gebeur het, was deel van God se plan sodat die Messias gebore kon word. Ja, Maria het 'n baba verwag omdat die Heilige Gees oor haar gekom het. Sy het God se seun gedra omdat God self dit so beplan het. Wie was Maria? Matteus sê sy was iemand vir wie God gebruik het om sy plan mee uit te werk. Liewe moeders, wie is jy? Jy is iemand vir wie God gebruik om sy plan mee uit te voer. Hou daaraan vas en dit bid ons vir elke moeder. Amen.